Maak geduld 'n gebedsaak. Maak geduld 'n gebedsaak. In 1 Korintiërs 15 vers 57, ons het klaar daarna verwys. Ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Die Here gee vir jou oorwinning. Hy gee dit vir jou. Ek en jy moet dit net vat. Ons moet dit deel maak van ons lewe en ons moet dit aanvaar. Ek en jy moet met hierdie standpunt en hierdie wait vir die kerk as hy daar wegspring. Het hy klaar gewen? Nee, hy het nog nie. Maar hy's klaar wenner in sy kop. Maak dit sin. Hy het klaar die mentaliteit van 'n wenner. En net so moet ek en jy klaar, wanneer daai skoot klap en ons is in die oggend uit ons bed uit, in die lewe en in die wêreld en ek's by die werk, dan moet ek klaar geprogrammeer wees. Ek is 'n oorwinnaar in Christus. Wil jy dit saam met my bely? 1 2 3. Ek is 'n oorwinnaar in Christus. Ek kan julle nou nie eintlik hoor nie, maar kan ons weer probeer. Ons gaan nog so twee keer doen. 1 2 3. Ek is 'n oorwinnaar in Christus. Maar nou wil ek julle hoor. Ek is 'n oorwinnaar in Christus. Nou, Efesiërs 6 vers 18 gaan oor die wapenrusting. En Paulus sê vir hulle, doen dit alles bidend, hy praat van die wapenrusting, en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. So, geduld moet 'n gebedsaak word by my. Gebed moet 'n gebedsaak word by my. Maar wat ek net vir jou moet sê, is daar's nie 'n kort pad nie. Daar's nie 'n kort pad na gebed nie. Daar is nie 'n ding van ek gaan vandag bid, en ek gaan 24 uur bid, en dan as ek klaar gebid het, dan gaan ek geduld hê nie. Dis nie hoe dit werk nie. Om die waarheid te sê, daar's twee woorde, en die ouer taal het dit gebruik, ek dink die King James gebruik het, New King James gebruik het, en die 53 vertaling gebruik die woorde, en die eerste woorde wat ons gaan kyk is long suffering. Net die woord suffering, is al klaar vir my 'n probleem. Ek bedoel, niemand van ons loop en sê, jee, vandag het ons geleer oor suffering. Jee, ek is reg, suffering, bring het aan. Niemand doen dit nie. En weet jy wat se probleem met suffering? Weet jy, daar's net een woord wat jy by suffering kan sit om dit erger te maak. Dis die woord long. Dis long suffering. Ons gaan vir jou wel sukkel. en dis die woord. Long suffering is eintlik 'n baie goeie woord, want dit sê presies dit. Daar is nie 'n kort pad nie. Hoor jy, daar is nie Daar is nie 'n triek om dit te kry nie. Daar is nie 'n boek wat sê, hier's 5 stappe, en oormôre het jy dit, jy het geduld nie. Long suffering, dit gaan jou lang vat, en jy kan die res van jou lewe spandeer om dit te kry. Amen, kom ons gaan huis toe. Nee, kyk nog so 'n paar punte. Okay, so die Afrikaanse woord is lankmoedigheid. Hy voel vir my 'n bietjie beter, nê. Lank is nog steeds daar, maar moedig klink vir my daar 'n bietjie beter as suffering, nê. Maar okay, hier's die punt wat ek wil maak is, gebed is nie 'n kort pad om jou verantwoordelikheid af te skuif nie. Ek het nou gebid, nou die Here het nog nie vir my gegee nie, so weet ek kan nou nie help daarvoor nie. Gebed is die proses wat jy saam met die Here die pad stap om by die bestemming uit te kom. Want ek en jy kan dit nie alleen doen nie. Want dit is die deel van die vrug van die Gees. Dis iets wat jy in jouself kan regkry. En ek dink hier is die ding waarvan ons ons vry moet maak. Jy gaan dit nie in jouself regkry nie. Dis iets wat God in sy genade vir my en vir jou gee omdat ons dit Jesus se bloed skoon gewas is. En is iets wat God graag wil hê. God wil hê God word verheerlik wanneer ek en jy meer word soos Jesus. En as ek en jy meer word soos Jesus, dan is dit een van die eienskappe. Ons word geduldiger. Dis hoekom ons hierdie vers uit 1 Korintiërs 15:57. Ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus. Dis nie in onsself nie, dis in Jesus.